Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? Hou jou oë gerig op Jesus. Hy is die lighuis wat lig en vrede bring. Hy is jou redder. Wie sal jy dan vrees? Ek wil julle vanoggend terugvat 2000 jaar terug, in die tyd van Jesus. Ek weet nie hoe is julle verbeelding nie, maar verbeel gou vir 'n oomblik, jy's in die tronk. Die Romeine het jou gearresteer, jou in die tronk gegooi, as gevolg van iets wat jy gedoen het, en jou die doodsvonnis gegee. En nou sit jy agter tralies, en jy tel die dae af. Jy weet nie wanneer dit gaan gebeur nie, maar jy weet daar gaan 'n dag kom wat jy jou laaste asem gaan uitblaas. En dan op 'n dag kom 'n Romeinse wag in en hy gryp jou. En hy trek jou uit jou sel uit. En hy sleep jou by die gang af. En soos wat jy loop saam met hierdie Romeinse wag, dan hoor jy die gedruis van die mense buitekant die tronk. En jou hart spring uit jou bors uit. Jy is bang. Jy is kwaad, jy is hartseer, jy dalk 'n bietjie spyt. En soos wat hy jou vat uit die gang uit, sien jy die deure van die tronk gaan oop en dis lig en is helder en jy kom daar uit en jy sien die skare en hulle is almal hierdie mense met hierdie intens gesigte en hulle is kwaad en hulle wys en hulle skreeu. En dan besef jy, maar hulle kyk nie eers vir jou nie. En die Romeinse wag vat jou en hy sit jou voor die keiser en jy kyk langs aan jou staan daar 'n man. En jy kyk vir die mense en jy besef hierdie mense is kwaad, nie vir jou nie, maar vir die man. En dan sê die gouverneur vir die mense, watter een van hierdie twee moet ek vir julle vrylaat? En jy dink by jouself, daar's nie 'n manier wat hulle my sal kies nie. Daar's nie 'n manier wat hulle my sal kies nie. En dan hoor jy hoe die skare jou naam uitroep. En jy sien hoe die Romeinse wag kom en hierdie man wegvat en hulle kom en hulle maak jou boeye los. En jy sien wat gebeur met hierdie man. Hy neem jou plek. Onthou jy die doodsvonnis ontvang. En jy sien dat die man jou kruis dra. En jy sien dat die man op jou plek, op jou kruis sterf. En jy's vry. En die kruis, 'n simbool van die dood, verander in 'n simbool van vryheid. Ek praat vanoggend met jou oor die tema, onthou die kruis. Pastoor Dani het laasweek begin, toe hy gepraat het van onthou die kruis, afgesonder of afgekeer. Vanoggend wil ek aangaan en ek wil praat oor onthou die kruis, vrygemaak. En as jy nie geweet het nie, die storie waarna toe ek verwys het, is die storie van Barabbas. Nou, die storie van Barabbas fascineer my verskriklik baie. En dit fascineer my vir die blote rede, ons weet nie regtig wie Barabbas was nie. Nee, die Bybel is nie baie spesifiek in die tipe man wat hy was, die karakter wat hy gehad het nie. Al wat ons weet is hy was 'n gevangene gewees. Die Bybel sê hy was 'n rower gewees, 'n plunderaar gewees. Maar ons weet nie regtig waar die man vandaan kom nie. Ons weet nie regtig wat het hy presies gedoen nie. Ons het nie die details nie, maar tog is sy naam in elke evangelie opgeskryf. Ons ken hom nie, maar vir een of ander rede het die Heilige Gees hom so, die storie van Barabbas so belangrik geag, dat hy die skrywer van Johannes, Lukas, Matteus, en almal van hulle, né? Almal van hulle het die Heilige Gees geïnspireer om die man by die naam te noem. Selfs in Handelinge is daar 'n verwysing terug na hom toe. So iets van hierdie man se storie is belangrik. En God wil hê jy moet hierdie man se storie ken. En ek dink die rede hoekom dit so belangrik is want as ek en jy daaraan dink, dan is ons Barabbas.
né? En Jesus kom en hy maak vir Barabbas vry, en net soos wat hy vir Barabbas vry maak, net soos wat Jesus in Barabbas se plek staan Jesus vir jou en my in ons plek net so. En dit is as gevolg van Jesus wat Barabbas vryloop. En dit is as gevolg van Jesus dat ek en jy kan vryloop. Dis die kruis wat ons vrymaak. Ek wil vir julle hierdie skrif lees in Johannes 8 vers 34 tot 36. Dis Jesus wat praat hier, so hy sê, dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van sonde. 'n Slaaf bly nie vir altyd 'n huisgesin nie. 'n Seun bly vir altyd. En eers as die Seun julle vrymaak, sal julle werklik vry wees. Jesus wil jou kom vrymaak. Dit is die wil. Dit is wat hy wil doen. Hy wil jou vrymaak. Hy sê, elkeen wat sonde doen is 'n slaaf van sonde. Kom ek herinner julle wat Paulus gesê het in Romeine 3, waar hy gesê het, ons het almal sonde gedoen. We have all sinned and fallen short of the glory of God. Nee? So met ander woorde, daar was 'n tyd waar elke een van ons 'n slaaf was aan die sonde. Maar ek praat vanoggend met jou oor onthou die kruis. Want dis die kruis wat jou vrymaak van daai sonde. Ek lees Romeine 8 vers 2. Sê die wet van die Gees wat aan jou in Christus Jesus die lewe gee, het jou vrygemaak van die wet van sonde en dood. Ek wil hê julle moet daai skrif vir my oplos. Ek wil hê die mense moet die hele tyd kyk na hierdie skrif, want ek wil hê julle moet besef wat hy sê hierso. Hy sê die wet van die Gees wat aan jou in Christus Jesus die lewe gee, die Heilige Gees binne in jou, het jou vrygemaak van die wet van sonde en dood. Die krag wat sonde gehaat het. Onthou Jesus sê as jy sonde doen, is jy 'n slaaf van die sonde. Nee, wat is 'n slaaf? 'n Slaaf is iemand wat onder dwang is. Nee? Iemand wat nie 'n keuse het nie. Iemand wat vasgevang is, iemand wat in boeye is, dis wat 'n slaaf is. En elke een van ons was 'n slaaf gewees aan die sonde, maar Christus het ons kom vrymaak van die wet van sonde en dood. Elke vashou krag wat die sonde in jou lewe en in my lewe gehad het Christus kom breek toe hy aan die kruis gesterf het. Romeine 6 vers 6 sê vir ons weet tog dat die sondige mens wat ons was, saam met Christus gekruisig is, sodat ons sondige bestaan beëindig kan word. Ons is dus nie langer slawe van die sonde nie. Die sondige mens wat ons was, nee, dis verlede. Die sondige mens wat ons was, is saam met Christus gekruisig. Sodat, hoekom? Sodat ons sondige bestaan beëindig kon word. Besef vir 'n oomblik dat wanneer ek sê dat die kruis jou vrymaak van die sonde, dan is dit wat gebeur. Jou sondige bestaan kom tot 'n einde toe. Wat beteken na die tyd dat ons moet nou leef asof ons vry is van die sonde. Wat baie keer gebeur is ons hardloop terug en ons sit onsself onder dieselfde vloeke weer. Christus maak ons vry, maar ons hardloop terug. Nee? Christus maak ons vry van die vloek van sonde. Christus maak ons vry van die slawerny van sonde. Wat help dit? Ons hardloop terug en ons doen dieselfde ding weer en ons sit onsself weer onder slawerny. Laat ek vir julle lees wat sê Jakobus 1 vers 21. Daarom moet julle al die sedelike vuilheid en ongeregtigheid opruim, wat so welig tier, en ootmoedig die woord aanneem wat God in julle hart geplant het, want die woord kan julle red. Jakobus sê, hierdie vuil goed, hierdie ongeregtigheid, hierdie sonde, wat in jou lewe is, moet jy opruim. Sien, toe jy 'n slaaf was, kon jy dit nie doen nie.
né? Toe jy 'n slaaf was, kon jy dit nie opruim nie. Hoekom? Want jy was onder dwang. Dit was wie jy was. Maar nou dat Christus jou vrygemaak het, is jy nie meer 'n slaaf nie. Wat gebeur? Jy het die ability gekry om weg te draai. Jy het die ability gekry om nee te sê. Jy het die ability gekry om 'n beter keuse te maak. Christus maak jou vry van die sonde en saam met dit gee hy vir jou die ability om te sê nee. Saam met dit gee hy vir jou die ability om weg te draai. Laat ek julle net herinner wat die loon van die sonde is. Die loon van die sonde is die dood. Romeine sê dit ook vir ons. Maar deur Christus het ons dit vrygespring. En dit is die goeie nuus wat ek vanoggend met julle wil deel. Die goeie nuus wat ek vanoggend met julle wil deel is, julle hoef nie meer slawe te wees van sonde nie. Julle hoef nie meer slawe te wees van daardie ongeregtigheid nie. Jy hoef nie meer vasgevang te wees in jou verslawing nie. Jy hoef nie meer vasgevang te wees in daai doodput nie. Christus het jou kom vrymaak. En saam met dit het hy jou die ability gegee, Korintiërs sê, om nee te sê vir die temptations. Om weg te draai van die versoekinge af. Die versoekinge gaan daar wees. Maar Christus het vir jou die ability gegee om te sê nee. Christus het vir jou die ability gegee om weg te draai. God het jou vrygemaak van die sonde. En dit beteken dat God jou vrymaak van jou verlede. God maak jou vry van jou verlede. Baie keer dan verwar die wêreld jou nuwe mens met die ou mens. Maar die woord is duidelik in 2 Korintiërs 5 vers 17 sê iemand wat aan Christus behoort is 'n nuwe mens. Die oue is verby. Die nuwe het gekom. Hy sê dit 'n paar keer. Hy herhaal dit half in hierdie skrif 'n paar keer en ek dink hy doen dit sodat ek en jy dit kan snap. Hy sê iemand wat aan Christus behoort is 'n nuwe mens. Die oue is verby. Die nuwe het gekom. Jy is vrygemaak van jou verlede. Jy is vrygemaak van die skuldgevoel wat kom met jou verlede. Jy is nie meer die persoon wat op die asgat hoop sit en salk en goed nie. Jy is nou 'n nuwe persoon. Jy het 'n nuwe identiteit gekry. Die woord sê vir ons dat ons is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Nie dat ons geregtig is uit onsself uit nie, maar dat Christus in ons plek kom sterf het. Ek wil vir julle hierdie skrif lees. In 2 Korintiërs 5 vers 21. Christus was sonder sonde. Nee? Christus was sonder sonde. Hy het nie verdien om aan die kruis te sterf nie. Dis die belangrike ding om hierso te snap. Hy het nie verdien om aan die kruis te sterf nie. Barabbas het. Ek het. Maar God het hom in ons plek as sondaar behandel. Sien jy wat doen God? In ons plek sit hy vir Christus, sodat ons deur ons eenheid met Christus deur God vrygespreek kan wees. Met ander woorde, Christus ruil plekke met jou. Hy sê ek sal jou sonde op my neem en ek sal jou loon betaal en dan gee ek vir jou my geregtigheid. Sodat wanneer jy voor God staan, sodat wanneer jy voor die Vader staan, dan sien hy nie meer jou sonde nie. Hy sien nie meer jou verlede nie. Hy sien nie meer dit wat jy gedoen het nie. Die woord sê hy sal ons sonde so ver as die weste van die ooste af van ons verwyder. Hebreërs sê vir ons hy sal ons sonde vergewe en nooit weer daaraan dink nie. Jy's 'n nuwe mens. Jy het 'n nuwe identiteit. En daai identiteit as kind van God is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Is dit nie wonderlike nuus nie? Jy is vry van jou verlede. Maar dit beteken dat ek en jy in die nuwe identiteit moet leef. Want soos wat die wêreld die ou mens en die nuwe mens verwar, so verwar ons ook partykeer die ou mens en die nuwe mens. En dan dink ons by onsself, maar hoe is dit dat God my wil seën? Kyk wat het ek gedoen? As ek moet kyk na my verlede, dan hoe is dit dat God my kan lief hê? Hoe is dit dat God my kan red? Maar die waarheid is, God wil jou kom vrymaak van daai verlede.
God wil jou kom vrymaak van daardie identiteit. Jy is nie meer die sondaar nie. In God se oë is jy nou sy kind. In God se oë is jy nou die geregtigheid van God. En ek sê dit 'n paar keer, sodat jy dit kan snap. Jy is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Ek kan dit stop en ons kan huis toe gaan. Dit is die beste nuus wat 'n mens kan ontvang. Jy is nie meer wie jy was nie. Die kruis het jou kom vrymaak. Die kruis het jou 'n nuwe identiteit kom gee. Jy is nie meer wie jy was nie. Nou dat jy vry is van jou sonde en jy is vry van jou verlede, dan beteken dit ook dat jy vry is en vrygemaak is van die veroordeling. En dis seker die beste nuus. Jy is vry van die veroordeling. Die woord sê dat daar 'n dag gaan wees dat ons almal voor God gaan staan. Maar die verskil tussen ons en die mense in die wêreld is dat ons is vry van die veroordeling wat volg. As jy my nie glo nie, Romeine 8 vers 1 sê, daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus is. Die woord geen, né? Ek het gaan oplees, die Griekse woord is die woord eudemia, vir geen. En dit beteken not even one. Op die dag van judgment, né? Op die dag van oordeel, gaan daar nie eers een woord van veroordeling oor jou gespreek word nie. Want jy is in Christus Jesus. Jou sonde is mos klaar betaal. Jou sonde is mos klaar betaal. Maar weer eens, ek herinner julle, Paulus sê, in Romeine 6, dan sê hy daarso, kan ons aanhou sonde doen, sodat die genade meer kan word. Want net voor dit het hy gesê, daar waar daar sonde was, het die genade vermeerder. Nou vra hy die vraag, kan ons sondig, sodat die genade kan vermeerder? En dan sê hy daar, glad nie. Hoe kan julle so dink? Wat maak dit sin? Julle is mos nou dood vir die sonde. Julle is mos nou vry van die sonde. Dit is nie meer julle natuur nie. Dit is nie meer julle identiteit nie. Hoekom wil julle nou terughardloop soontoe? So moenie vanoggend se woord vat as 'n verskoning om te gaan sondig nie, dan mis jy dit. Want as jy dit doen, dan sit jy jouself weer onder die vloek. As jy dit doen, dan die woord sê jy grief die Heilige Gees. Sy wil vir jou is om vry te wees. Sy wil vir jou is om vry te leef. Dit is wat sy wil is vir jou, en die kruis doen dit. Die kruis kom en hy maak jou vry. Hy maak jou vry van jou sonde, die vloek van sonde, die greep wat sonde in jou lewe het, elke verslawing wat jy het. Hy kom en hy maak jou vry van jou ou identiteit, jou geskiedenis, jou verlede. Daar waar jy was, is nie meer waar jy is nie, want Jesus kom en hy maak jou vry daarvan. Hy gee jou 'n nuwe identiteit. Jy is nou nie meer 'n sondaar nie. Jy is nou die geregtigheid van God in Christus Jesus. Hy kom maak jou vry, en dit beteken jy gaan nie meer veroordeel word nie. God gaan nie meer 'n oordeel oor jou spreek nie. Jy's dit vry. Maar daar's mense wat nie vry is nie. Daar's mense wat nog die veroordeling gaan beleef. Daar's mense daar buite wat nog vasgevang word in hulle verslawings. By jou werksplek, dalk in jou huishouding. Daar's mense wat nog vasgevang is in hulle ou identiteit en in hulle ou mens. Daar's mense wat nog in die tronk sit. Daar's mense wat nog vasgevang word. Daar's dalk mense wat vanoggend hier sit. Wat voel hulle is nie vry van hierdie goed nie. Wat voel die ou mens is nie die nuwe mens nie. Hulle is nog nie die nuwe mens nie. Wat voel hulle sit nog in daardie verslawings en in daardie tronk en in daardie shackles. En as van julle wat dalk bang is vir die dag van oordeel, want julle weet, julle is nie vry van die veroordeling nie. En daarom pas hierdie woord in met die jaartema ook, om te sê go to grow to go. Om te gaan en om te vertel van dit wat God vir jou gedoen het. Wat het God vir jou gedoen? Hy het jou vrygemaak. Hy het jou vrygemaak. Hy het jou vrygemaak van jou sondes. Hy het jou vrygemaak van jou verlede. Hy het jou vrygemaak en jy moet gaan en dit vertel, want daar's ander mense wat ook vrygemaak moet word. En God gaan dit deur jou doen.
As jy hier so sit vanoggend en vir my sê, ek weet nie of God deur my kan werk nie, wil ek sê, net jou getuienis kan iemand vrymaak. Net jou getuienis kan iemand vrymaak. En die persoon wat dit doen, sy naam is Jesus. En ek wil vanoggend 'n geleentheid skep. Ek wil vanoggend 'n geleentheid skep, nie om te sê dat ek jou vry gaan maak of so nie. Maar ek wil die geleentheid skep vir jou om die persoon te ontmoet wat dit gaan doen. Sy naam is Jesus. En jy het al seker baie van hom gehoor, as jy hier sit vanoggend en jy sê, ek is nog steeds in daardie shackles, ek is nog steeds vasgevang in daardie sonde, ek is nog steeds vasgevang in my ou identiteit. As jy hier sit en dis jy, dan praat ek met jou. Ek ken die persoon wat jou daar uit kan kry. Ek ken hom goed, ek het vanoggend met hom gepraat. Hy wil jou vrymaak. Hy wil jou vrymaak van daai sonde wat jou vasvang. Hy wil jou vrymaak van die skuldgevoel wat jy voel elke keer. Hy wil jou vrymaak van jou verlede, daai goed wat jy gedoen het, daai goed wat jou wakker hou in die aande. Hy wil jou vrymaak daarvan. Hy wil daai skuldgevoel wegvat. Hy wil jou vrymaak van die veroordeling. Dit gaan, die woord sê, daai dag is a terrible day. The terrible day of the Lord. En ek het al gewonder, hoekom noem die Bybel dit die terrible day of the Lord? Die waarheid is, vir sommige mense gaan dit terrible wees. Vir sommige mense gaan dit terrible wees, want hulle gaan na hom toe gaan en hulle gaan sê, Here, en hy gaan sê, gaan weg van my af. Ek het jou nie geken nie. Daar's mense wat vasgevang is. Daar's mense wat in slawerny sit. Mense hier vanoggend. Ek wil die geleentheid skep. Ek wil vir jou vra as dit jy is. Ek wil jou vra om op te staan. Daar waar jy is. Nou op hierdie oomblik gaan dit nie oor die persoon langs aan jou, voor jou of agter jou nie. Dit gaan oor jou. Die geleentheid, die vryheid is hier. Dis hier vir jou, dis hier vir jou om te ontvang. God wil dit vir jou gee. Hy wil dit vir jou gee. Die woord van God sê, almal wat in die naam van Jesus uitroep, sal gered word. As dit jy is, staan op, kom vorentoe. Ek wil vra dat die altaarwerkers ook vorentoe sal kom. En die ouderlinge van die gemeente, dat ons saam met jou bid, dat ons jou kan voorstel aan hierdie Jesus, dat ons jou kan voorstel aan hierdie persoon wat jou kan vrymaak, dat ons jou kan voorstel aan die vryheid wat jy so smag. Vra as dit jy is, kom vorentoe. Kom vorentoe. Dankie. Kom vorentoe. En al is dit net een persoon, ek glo die Here sal 'n kerkdiens aan mekaar sit net vir een persoon. Al is dit net een persoon wat vrymaak, maar as dit jy is, ek wil nie hê jy moet hierdie kans misloop nie. Ek wil nie hê jy moet hierdie kans misloop nie. Die vryheid is daar. Wie die Seun vrymaak, is waarlik vry. Ek wil vra Louise, of jy dalk vorentoe kan kom, net bietjie op die klavier, ons kan bely. Gemeente, ek wil vir jou vra om daardie persoon waaraan jy dink by jou werksplek, daardie persoon wat jy aan dink by jou huishouding of waar ook al jy is, daardie persoon wat jy weet is nog in hierdie tronk vasgevang. Ek wil hê jy moet hulle opbring in gebed vanoggend. En soos wat Louise gaan, wil ek vra en die uitnodiging stop nie. As jy vorentoe moet kom, kom. As jy vorentoe moet kom, kom. Moenie die kans laat verbygaan nie.
Ek beleef jy sit hier en jy sê dis te laat vir my. Jy sit hier en jy sê dis nie 'n manier, dis te laat vir my. Jy het geen idee wat ek gedoen het in my verlede nie. Jy het geen idee waardeur ek is nie. Dis te laat vir God om my vry te maak. Die Heilige Gees herinner my aan die man wat vir 38 jaar lank by die poel van Bethesda gelê het. Vir 38 jaar lank lê hy daar met 'n begeerte om vry te kom. En hy kom vry die oomblik toe Jesus opdaag. Ek wil vir jou sê vanoggend, dit is nooit te laat vir Jesus om jou te red nie. Dit is nooit te laat vir Jesus om jou vry te maak nie. Hy wil jou vrymaak. Ek vra dat die altaarwerkers en die ouderlinge na die diens, dat hulle hierso sal bly, sodat as jy nog wil uitkom, is jy meer as welkom. 'n Uitnodiging begin en stop nie net nie. Die uitnodiging is daar. Die uitnodiging stop nie as die diens stop nie, die uitnodiging is daar. Al is hierdie die boodskap wat jy moet hoor vanoggend, God wil jou vrymaak. God wil jou vrymaak vanoggend. Glo dit. Dis nie ek wat so sê nie, dis sy woord. Dis God wat so sê. Hy wil jou vrymaak. Here Jesus,
Vanoggend wil ek vir U dankie sê. Vir elke persoon wie se kettinge geval het. Elke persoon wie uit die tronk uit is. Elke persoon wat uit die slawerny uit is. Here, ek sê vir U dankie dat U vanoggend gewerk het in ons harte. Here, dat ons kan weet dat wanneer ons na U draai, al is dit in 'n situasie van smart en moeilikheid, is U daar om ons vry te maak. Ek sê vir U dankie, Here, dat U die kettinge kom losmaak en die boeye kom afhaal. Here, help ons dat ons kan leef in die identiteit wat U vir ons gegee het. Kind van God. Die geregtigheid van God in Christus Jesus. En mag die Heilige Gees ons lei. Elke stap wat ons neem. Nader en nader aan U. Ons loof U daarvoor, Here. Ons loof U daarvoor. Alle eer kom na U toe. Die geleentheid is daar. Dankie, Here Jesus. Dankie, Vader. Dankie dat dit nie te laat is om gered te word nie. Ons loof U en ons prys U vir elke siel wat na U toe draai. In Jesus naam. Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? Hou jou oë gerig op Jesus. Hy is die lighuis wat lig en vrede bring. Hy is jou redder. Wie sal jy dan vrees?